Hartelijk welkom, lieve broer en zuster, bij ons eredienst. Ons wil werkelijk gloeien dat die Heere vir jou gaan ontmoet. Jij kan zeker wees dat hij daar bij jou is, waar je ook al is, wat je omstandigheden ook al is. Hij is daar. Hij wil vir jou zien, want hij heeft jou lief. Kom ons bid nou saam. Ons almachtige Hemel Vader, ons dank u vandaag voor al die voorregte wat ons mag geniet. As ons seëninge begin tel, besef ons net opnuut hoe goed u voor ons is. En ons kan maar net oor en oor kom sê, dankie, Heere. Dankie dat u ons ook geestelijk verzorgt, dat die Heilige Gees in ons woon en dat ons u woord als een rugsnoer het. Dank u voor die mensen wat het voor ons neergeskryf het en voor hulle wat het vertaal het, zodat ons het vandaag in ons eigen taal mag lezen. En nou is ons gebed. Ontmoet elkeen van ons alsjeblieft in hierdie oomblikke, waar ons ook al is en wat ons omstandighede ook al is. En Heere, voor mij persoonlijk, laat ik nou uw stem duidelijk hoor, zodat ik u zoveel beter kan verheerlijk. Ons bid het in Jezus' naam. Amen. Ik wil graag vandaag voor jou een gedeelte lezen uit een baie bekende hoofdstuk, namelijk Johannes 14. Dit is die hoofdstuk waar Jezus begin om te zeggen dat ons nie ontsteld moet wees nie, dat hy naar die Vader toe gaan, dat hij voor ons gaan plek voorbereid en hij gaan ons dan kom haal, om te wees waar hij is. Dit is ook die hoofdstuk met die baie bekende vers, waar Jezus sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Maar ik wil graag vandaag voor jou die laatste gedeelte daarvan lees, waar Jezus praat oor die Heilige Gees, maar ons hoor toch heel wat ook van die drie eenheid, wat daarin naar voren komt. Ik begin lees bij vers 16. Ik zal die Vader vragen en hij zal voor jullie een ander voorspraak sturen om voor eeuwig bij jullie te wees, namelijk die Geest van die waarheid. Die wereld kan hem niet ontvangen, nie, omdat hij hem niet zien nie en hem niet kennen, nie, maar jullie kennen hem, omdat hij bij jullie blij en in jullie zal wees. Ik zal jullie niet als weeskinders achterlaat nie. Ek kom weer naar jullie toe. Nog net een klein rukkie en dan sien die wereld mij niet meer nie. Maar jullie zien mij omdat ik lewe en jullie sal lewe. Daar die dag sal jullie weet dat ek in my Vader is en jullie in mij en ek in jullie. Wie my opdragte het en dit uitvoer, dit is hy wat my lief het. En wie my lief het, hom sal my Vader lief hee. En ek sal hom ook lief hê en my aan hom openbaar. Judas Iskariot nie, vra toe vir hom, Here, hoe kom dit dan dat u aan ons gaan openbaar en nie aan die wereld nie? Jezus antwoord hom, as iemand my lief het, sal hy my woorde ter harte neem, en my Vader sal hom lief hê, en ons sal na hom toe kom en by hom woon. Wie mij niet lief het nie, neem my woorde nie ter harte nie. En die woorde wat julle hoor, is nie myne nie, maar die Vader sin wat mij gestuur het. Jy weet, broer en sister, toe ons jong was, het ons vrienden gehad wat van Jezus altijd gepraat het als Boetie Jezus. Nou, om eens het verstaan, hoekom hulle dit gedoen het, dit was een uitdrukking van baie persoonlijke verhouding en hulle besondere liefde ook vir die Here en die Here wat gesê het, ons is sy broers en sy susters. Maar dit het nog altijd vir my half oneerbiedig geklink. En, u weet hoe langer ek die pad met Jezus loop, hoe meer kom ek onder die indruk dat hy eindelijk God is. Hy het net vir 'n kort tydjie mens geword, maar hy het weer teruggekeer
na sy volle heerlijkheid as God. En dit bring my by die eerste vraag vir vandag. Wie is God vir jou? Of anders gevra, as jy daar alleen sit en jy begin dink oor God, hoe dink jy oor God? Kyk, ons bely mos saam met talle plekke in die Bybel, dat God die skepper van hemel en aarde is. Maar Genesis 1 vers 2 sê dat die Heilige Gees ook daar was, en Johannes 1 vers 3 leer ons dat nie een enkele ding sonder Jesus ontstaan het nie. En dit geef vir ons die afleiding dat met God daar eindelijk bedoel word die drie enige, en dat deur hier die drie enige God die heelal geskep is. En dan moet ons, net om 'n idee te kry van wie God is, net 'n slag gaan kyk, hoe groot is die heelal nou? Nou, die jongste gegevens wat ek kon opspoor, is dat hulle vandag bereken dat die heelal eintlik so rondom 46.000 miljoen ligjaar of 46 biljoen ligjaar groot is, en sommige sê nog vir ons dat het eintlik dubbel soveel moet wees, want jy moet in verskillende rigtings dink. Nou kan jy maar vir jouself 'n berekeningkie gemaak. Jy sal 46.000 miljoen jaar moet ry teen die snelheid van lig. Die snelheid van lig is so byna 300.000 kilometer per sekonde. Jy sal so vinnig so ver moet ry om by die einde daarvan te kom. Ek dink my hondaatjie gaan dit nie maak nie. Om net so 'n bietjie perspektief te kan gee oor hoe groot die heelal regtig is en eintlik hoe klein ons is in vergelyking met hierdie heelal, het ek hier so 'n prentjie, 'n voorstelling van die galaksie, die sterrestelsel, wat ons as die Melkweg ken, wat ons elke aand hier bokant ons koppe sien, en ons is verstom hoe groot dit is. En dan sien ons, hy is maar so tussen 100 en 125.000 ligjare in deursnit. En as jy nou vir jouself gaan uitwerk, 125.000 in vergelyking met 46.000 miljoen of selfs 93.000 miljoen, soos sommige sê, dan besef 'n mens, dit is eintlik maar 'n ou klein gedeeltjie van die heelal. En dan daar op die pyltjie kan jy sien, daar word vir ons gewys waar ons is. Ons ou sonnestelseltjie is eintlik so klein, dat hy selfs in hierdie baie klein gedeelte van die heelal feitlik onsigbaar of skaars waarneembaar geword het. En dit gee vir ons net 'n perspektief van hoe groot die heelal eintlik moet wees en hoe klein ek en jy in werklikheid is. En dan kan ons maar net sê, dit is 'n ontzagwekkende heelal waarvan ons deel is. Maar soveel te meer, die God wat dit gemaak het, moet baie groot en ontzagwekkend wees. En ons kan maar net in verstomming voor hom kom staan. Daar aan die begin het ons net nou gesê, dat God homself openbaar het as die drie enige God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En as ons dan nou met die grootste respek moet sê, dan maak dit
wiskundig glad nie sin nie. Want dit beteken dat een God plus een God plus een God is een God. Vir ons maak dit glad nie sin nie. En dan het ons nou ook gesê hoe groot die heelal is. En as ons hier die hele prentjie in ag neem, dan kan ons maar net uitroep, hoe groot is God dan nie? En weet jy, broer en sister, ek glo dat God van homself net een ou klein bietjie geopenbaar het. Daar is baie meer van hom wat hy nie geopenbaar het nie. Maar as hier die klein bietjie van homself wat hy geopenbaar het, so groot is, dat ons menslike verstand het glad nie kan vat nie, dat het ons verstand te boven gaan, dan is hy waardig om as God aanbid te word. Maar, kom ons sê dit ook op 'n ander manier, as God so klein was, dat ek hom met my ou bietjie verstand kon verstaan, kon omvat, dan was hy mos nie die moeite werd om te aanbid nie, want dan was hy maar so groot soos wat ek kan dink. Maar nou kom ons achter, God is baie groter as wat ek en jy ooit kan hoop om te dink of selfs te droom. En dan moet ons vir mekaar sê, God is nie ons boetie nie. Hy is die groot almagtige God van hemel en aarde, voor wie ek en jy maar net in eerbied en aanbidding kan buig. Kom ons vra dan nou weer vir mekaar, as ek, as jy, oor God dink, wie is hy vir my en vir jou? Nou, ons het net nou gelees daar in Johannes 14, in vers 21 en vers 23, dat die Here vir ons sê, dat as ons hom lief het, dan sal ons hom gehoorsaam. Ons eerbied en liefde vir God loop hand aan hand met ons gehoorsaamheid. En ek glo dat dit is hoe hy wil hê, dat ons oor hom moet dink. Dat hy die een is wat ons ontzaglik lief het. Maar dan vra hy vir ons, dat ons hom gehoorsaam sal wees. Maar dan wil ek graag nou net 'n oomblikie gaan stilstaan en 'n tweede vraag vra vandag. Namelijk, wie is ek, wie is jy vir God? Het jy opgeval daar in vers 17, dat die Jesus sê dat die Heilige Gees in ons is. Hy bly in ons. Maar, dan daar in vers 20, kom sê hy een baie interessante ding, ons lees baie keer daar oor, dat hy kom sê, dat hy in die Vader is, en hy is in ons, en ons is in hom. Met ander woorde, daar is 'n onderlinge inwoning tussen God die Vader en Jesus en die gelowige. Ons is almal in mekaar. Met ander woorde, hierdie grote almagtige God, die Vader, die Seun en die Heilige Gees het klein genoeg geword om in jou en in my te kom woon. En wie jy dus vir my eintlik nog meer onbegryplik as enigiets anders wat ons al gesê het vandag. Dat hy vir ons kom sê, ons is vir hom so belangrik, dat hy nie net by ons wil wees nie, maar dat hy in ons wil wees, dat hy elke oomblik van elke dag
hier bij mij wil wees en weet wat ik ervaar en saam met mij die pad wil loop van dit wat elke dag oor my pad kom. Maar dan moet ons ook raak sien, dat dit duidelijk wordt dat die inwoning niet een besluit van een mens is nie, maar dit kom van God zelf af. Hy sê vir ons, die Gees bly in ons, omdat hy van die Vader gestuur is. Dis in vers 16. En dan kom sê hy, dat die Vader en Jesus in ons is, omdat hulle ons lief het en na ons toe kom. Vers 23. Dit is dus God wat kies om na ons toe te kom en in ons te wees. Dit is nie ek wat het vir hom vra nie. Daar is nie een beweging van my kant af om iewers op een manier in God in te kom nie. Nee, dit is God wat kom sê, ek kom bly in jou. En dit is alles net Godse genade vir jou en vir my. En nou is ons weer terug by ons eerste vraag. Wie is God vir jou? Jy weet, baie mense dink, voor alles ons luister na die liefde en die genade wat God vir ons het, dan dink hulle God is maar net daar om vir my te sorg. Dit is sy werk en ons kan dit maar van hom verwag. Maar weet jy, eintlik is die prentjie andersom. Ons is hier om vir God te verheerlik, om hom groot te maak, om sy eer te soek in alles wat ons doen. En daarom kom daar een klompie vrae na vore. In die eerste plek moet ons vir mekaar vrae, hoe lyk jou gehoorsaamheid aan en jou liefde vir God? Die tweede ding, hoe beïnvloed God se liefde vir jou die wyse waarop jy met hom en oor hom praat? En dan een baie belangrike vraag, wat is jou reaksie wanneer iemand God beledig in gesprekke, of jy lees het in boeke, of jy sien het in die rolprente, in die flieks, of op die televisie? Jy weet, dit wil vir my partykeer so voorkom, asof ons as mense nie een skewe woord vir 'n ander mens mag sê nie, want dan is jy in groot moeilikheid. Maar as God se eer aangetast word, is het maar aanvaarbaar. Die laaste en die heel belangrikste vraag vir oggend: hoe lyk jou verhouding met die drie enige God? Hy wat vir jou so lief het, vir jou so hoog ag, dat hy kies om in jou te woon. Beantwoord jy sy liefde met liefdevolle gehoorsaamheid. Amen. Kom ons bid weer saam. Almagtige drie-enige God, onder die diep indruk van u grootheid, bely ons maar net weer, dat ons u nooit na waarde kan eer en aanbid nie. Vergewe asseblief waar ons so dikwels tekortskiet aan die eer wat u toekom. Dankie vir u onbegryplike liefde vir ons, dat u as die grote God van hemel en aarde u nog kan neerbuig om in nietige mensies te kom bly. Dankie Here vir u totaal onbegryplike genade. Reik asseblief ook uit na die mense wat bedroef is en hulle wat siek is. Raak hulle aan, vertroos, genees, soos ons nie kan nie. Hemelvader,
Ons tree ook vir hulle in wat in hierdie tyd alleen voel. Vir hulle wie se families dalk ver is. Vir hulle wat worstel met probleme en kommer. Sal U hulle asseblief in U liefde toevou. En bewaar ons asseblief teen die aanvalle van die bose. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ek wil jou graag vandag seën met 'n baie ou seënbede wat, as my inligting reg is, uit die 4de eeu na Christus uitkom. Dit gaan so: Die Here is voor jou om die pad gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te slaan. Die Here is onder jou om jou te dra as jy mag val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is binne jou om jou te lei met sy Heilige Gees. So wil die drie enige God jou seën, van nou af tot in ewigheid. Amen.